Esra 7 Pae jare later, en dit toe koning Artasasta van Persië regeer het, het Esra op die toneel verskyn. Hy was die seun van Seraya, die seun van Arsaria, seun van Gilkia, seun van Salem, seun van Sadok, seun van Achitop, seun van Amarya, seun van Assarya, seun van Marajot, seun van Seragja, seun van Osie, seun van Bokkol, seun van Abusoa, seun van Pinias, seun van Elisar, seun van Aaron, die hoë priester. Israel het uit Babel gekom en was 'n geleerde man. Hy het baie goeie kennis gehad van die gebooie van Moses wat die Here, die God van Israel vir hom gegee het die goue en dit alles wat hy wou hê vir hom gegee, want die hand van die Here, sy God, was op hom. In die 7de jaar van die koning Artasstas se regering, het van die mense van Israel saam na Jerusalem toe gegaan. Onder hulle was priesters, leviete, sangers, ikwagters en tempelwerkers. Israel het in Augustus van daardie jaar in Jerusalem aangekom. Israel Pablo op 8 April verlaat en op 4 Augustus in Jerusalem aangekom want sy Godliedom beskerm hom. Dit het om gebeur omdat Esra besluit het om die gebooie van die Here te bestudeer en te, te pas. Hy wou die reëls en regulasies vir die mense van Israel leer. Hier volg 'n skrywe van koning Artasasta sepref van Esra. Esra was 'n priester en 'n skrifkenner by die voorskrifte en bepalings van die Here vir Israel uitgelê het van Artašasta die koning van Fenikië van aan die priester Jesra die kenner van die wet van die God van die hemel groet ek verklaar dat enige van die mense van Israel wat in my ryik is priesters en in leviete ingesluit mag kies om saam met jou na Jerusalem toe terug te keer Ek in my raad van 7 gee jou opdrag om ondersoek in te stel na omstandighede in Juda in Jerusalem. Dun dat aan die aan van die vier skrifte van jou God wat in jou besit is. Ek as koning en my raadgewers gee jou ook opdrag om salwer en goud saam met jou te vat. Ons gee dit as 'n vrywillige bydra aan die God van Israel wat in Jerusalem woon. Neem ook al die silwer en goud wat jy in die provinsie Babilonia aan die aankanker kry. Feeder oog die vrywillige offeres wat die mense van die land in die priesters vir die tempel van hulle God in Jerusalem gee. Gebruik hierdie bydraes uitsluitlik om Bala Rama lammers indien nodige gerande of offers in derank of offers te koop dat as vir alles wat julle op die altaar van die tempel van God in Jerusalem gaan offer die gaat in die salwer wat oorbly mag jy en jou mense gebruik soos jy wil goeddank volgens die wil van jou God maar isouer werpe wat ons aan jou gegee het vir die diens in die tempel van jou God moet jy net sou vir die god van Jeruselem gaan gee as jy nog iets nodig het vir die tempel van jou god en die geld kort kom mag jy dit uit die koninklike fondse vat ek wonng 68 gee die volgende opdrag aan al die amptenare van die tesorie in die provinsie Wes van die Eufrat ravier Jalo moet vir Israeles gee wat hy vir hulle verra, want hy is 'n priester en kenner van die Baville van die God van die Hemel. Hy mag tot soveel as 3 en 1/2 ton salwer, 16 en 1/2 ton gerant, 2200 liter wyn, 2200 liter olyfolie, en 'n onpapier te voorraad sout aanvra. Jalo moet enige iets wat die God van die Hemel vir sy tempel vereis voorsien. Daar is geen rede waarom ons die rusie kom moet loop om sy woede teen die ryk van die koning en van sy nageslagte laat ontvlam nie. Ek gee ook opdrag dat geen priester, lavied, sanger, dierwagtempelweker of enige werker in hierdie tempel van God verplig mag word om enige belasting te betaal nie. En jy, Esra, moet met die wysheid wat God jou gegee het amtenare en regters aanstel oor die mense van die provinsie Wes van die Eufratatrivier. Hulle moet die wette van jou God ken, as hulle hierdie wette nie ken nie, moet jy hulle vir hulle leer. Enig iemand wat nie die wet van jou God of die wet van die koning gehoorsaam nie, moet die allerhardste straf met dit word: verbanning, konfiskering, van besettings of kronstraf. Loof die Here die hoof van ons voorouers wat die koning laat besluit het om op hierdie manier eer te bring aan die tempel van die Here in Jerusalem. Hy het met sy teregwe liefde gesorg dat die agting van die koning sy raadgewers en sy sleutel amptenare geniet. Ek het moet geskep toe ek besef dat ek die hof van die Here my God het Toe ek van die leiers van Israel byeengebring om saam met my na Jeruselem te terug te gaan.